Goeiedag julle champions. Ja, jy's meer as 'n oorwinnaar in Jesus Christus. Ek gesels vandag weer oor huwelike. Bemoedigende woord en gebed wat ek vandag vir jou wil gee. Weet jy, miskien is jou huwelik amper op die rotse. Miskien is dit koud. Miskien is daar nie meer intimiteit nie. Nie meer respek en liefde en vertroue en goeie kommunikasie nie. Maar weet jy, God spesialiseer in die onmoontlike, Lukas 1 vers 37. En ek wil vandag vir jou getuienis lewer om vir jou te bemoedig. Eendag hier buitekant in die wêreld, 'n vrou sê vir my, haar man het deurmekaar geraak met 'n nie-blanke vrou. En sy vermoed dat die man getoor ook is, want hy het 'n ander persoonlikheid sommer begin te kry en alles. Hy het self saam met haar ingetrek en in 'n township het hy vir 'n ruk het hy gaan bly. Hulle is geskei ook op die einde van die dag. Maar sy wou gehad het dat God haar huwelik moes herstel, selfs nadat hulle geskei is. Hoor mooi hierdie getuienis. Die vrou vra vir my om vir haar te bid. Ek gaan eerlik wees as ek dit sê, ek het gedink, what is the chance? Myself. Maar ek het besef, daai vrou is 'n prayer warrior. Ja, sy worry nie. Sy's 'n warrior. Soldaat vir Jesus Christus. Ek het toe saam met haar gebid. Klompie maande toe sy uit haar vel uit, toe lewer sy 'n getuienis. Sy en haar man is versoen en hulle het toe weer gehertrou, 'n tweede keer getrou. Ek kon dit nie glo nie. Ek was 'n ongelowige Thomas. Maar weet jy, daai selfde vrou het my genooi om by haar en haar man te kom bly in 'n sekere dorp, om evangelisasie uitreike daar by hulle te kan doen. En daar het ek met my eie oë gesien hoe lyk 'n huwelik wat God herstel het. Moet nooit hoop en moed verloor nie, dis wat ek vandag vir jou wil sê. Hemelse Vader, ek bid vandag vir huwelikspare, mans en vrouens wat getroud is met mekaar, wat se huwelike moontlik dalk amper op die rotse is. Daar waar nie meer respek en liefde en vertroue en intimiteit is nie. Bid ek vir die onmoontlike, want U spesialiseer in die onmoontlike, dat U 'n goddelike bonatuurlike wonderwerk sal doen. En hierdie huwelik vir wie ek vandag bid, herstel in die naam van Jesus. Dankie vir die krag wat daar is in die naam van Jesus, vir die krag wat daar is in die bloed van Jesus. Ek bid laat U wil geskied. Halleluja. Amen. As jy daaglikse boodskappe wil ontvang op WhatsApp, stuur gerus my jou naam na WhatsApp nommer 068 794 2150. God seën. Shalom.